Christus Strydom Nutrition, die superhero van gezond leef en maar word. Ek is so blij Christus Strydom met een van my rolmodellen vir ons saamgebring vir 'n klimax, so laaste keer wat hy hierdie jaar by ons kon kuier, en dit is Jacques Gombalt. Baie welkom julle twee. Jy was letterlijk een figuurlijke rolmodel, nou is jy net figuurlijke rolmodel. Wow, dankie Suhanne. 12 kilogram en 60 dae verloor is ongelooflik, jy lyk baie goed. Christo, kom ons begin ook by jou. Jy het nou baie bekendes vir ons gebring wat toevallig CSN gebruik, maar hoekom is vir jou belangrik om bekendes te help om in shape te braai? Kijk, jy moet aanvaar, soos jy nou gepraat van een rolmodel, so het al die mense daar buitenkant hulle as rolmodelle. Nou, waar wil jy beter vertoonvenster hê as om te wys wat hierdie produk kan doen met hulle? En as jy dit met hulle kan doen, hulle is toch seker blootgestel gewees aan al die ou foefies en diëte wat daar op hierdie aardbol was. Nou, hierdie een werk vir hulle. En dit is maar die manier dat mense kan sien, hulle dophou. Ja, en ek dink, soos Jacques ook nou gesê, dis omdat dit 'n leefstijlverandering is. Ja. Jy kan rarig getuig van dat hy ontsettende besig is gedeele. Ek meen, jy is internationaal bekend vir jou acteurs vernuf. Hoe makkelijk was dit vir jou om CSM te volg? Weet jy, eerste antwoord was, dit was profound makkelijk. Maar om net aan te sluit, ek het 'n levensstijlverandering gekort, want so interessant, in 2004 bel een van ons landse grootste casting directors my, en sy sê vir my, Jacques, ek het vir jou rol in 'n cowboy movie, teenoor Ava Green. Ava Green was die Bond chick gewees in Casino Royale. Dit is nie elke wat ek doen. Maar toe gooi sy hierdie catchphrase by, maar Jacques, jy moet gewig verloor. Dit was vir my een skok. Wil jy vir my sê, ek het gewig opgetel, want jy weet, die kameras het 5 kilogram by, nie. En daar het vir my een journey begin, want die probleem, ek het dadelijk toe vir my personal trainer gekry, nee, jesje, ek het gegaan, maar binnen 15 minute was ek plat op die grond, en ek het gedog, ek was te ontfiks gewees, maar ek kon nie regkom, ja, ek het 4 kilogram verloor, en ek het die rol in die fliek gekry, teen oor Ava Green, en wat niks gesê het, wat haar tong was uitgesny in die movie, die probleem was, en dis die ding met die dieet, nee, is jy kan het nie volhou nie. Ek het toe meer bygesit dan naas wat ek verloor het aanvanklik. Ek het by 108 gedraai en ek het toe vir Christo hoor praat op 'n ontbytprogram en ek het gedog, hier's dit. En ek het gedog, ja, ek het vir hulle gesê, maar ek gaan oefen ook in dit. En het gesê, nee Jacques, relax. Jy hoef nie te oefen nie, inteendeel, ons wil nie hê jy moet oefen nie. En ek het hierdie program begin volg en my vroukie het my ook gehelp, moet ek bysê, want om alles het sin te maak uit dit uit, maar dit het 'n stokperkie geraak. Ja. Om te kan sien, dit wat jy nou doen, wys op die skaal môre. En daar was sekere mylpale, en toe ek onder 100 kilogram gaan, nadat ek vleis geëet het, ek raai heel dag net vleis geëet, toe weet ek, hierdie ding werk. Wow. En dis 'n vinnige en natuurlike, wetenskaplik beproefde ding, Christo, nee? Dis wat lekker is daarvan. Heeltemal. Kom, ek sê vir jou, ons gehalte word gereeld getoets deur die Universiteit van die Vrystaat, die gehalte beheer. En dan was ons deur die wetenskaplike navorsing gewees van die Departement Interne Geneeskunde. En wel, dit het die wêreld raad ricochet, jy weet. Ja, het was so lekker dat julle kom kuier het. Dankie, vinnig verby gegaan. As jy op 'n vinnige en makkelike, gesonde manier gewig wil verloor, nou sommer so voor die kersvakansie, gaan sommer na csn.co.za en verander jou lewe soos 'n stokperkie vir altyd. Christus Strydom Nutrition, die superhero van gesond leef en maar word.